Môre môre. Dis Woensdag die 14de Januarie en ek hoop die Here ontmoet jou vandag rustig, dalk met 'n koppie koffie in jou hand of dalk met 'n kop wat al moeg is van die week se draaie. Woensdag kan 'n mens maklik net aanhou en vergeet om raak te sien. Vandag gaan ons aan in Genesis 24 vanaf vers 19 tot vers 27. En hierdie gedeelte leer jou iets eenvoudig maar sterk. Wanneer God lei, is die regte reaksie nie net oukei, kom ons gaan aan nie. Die regte reaksie is buig en aanbid. Rebekka het klaar vir haar dienaar water gegee en dan sê sy iets wat sy wys wie sy is. Ek sal vir u kamele ook skep totdat hulle genoeg gedrink het. Dis nie net 'n mooi gebaar nie, dis harde werk. Sy loop, sy skep, sy gooi uit, sy gaan weer. En die skrif sê sy skep vir al sy kamele. En nou raak dit diep. En die man het haar stilswygend betrag om te weet of die Here sy weg voorspoedig gemaak het of nie. Hy jaag nie met emosie nie. Hy druk nie dinge om te pas by sy plan nie. Hy kyk. Hy toets. Hy wil seker wees, Here, is dit U? En toe dit duidelik word, doen hy iets wat ons maklik mis. Toe buig die man neer en aanbid die Here. En hy sê: Geloofd sy die Here, die God van Abraham, my Heer, wat sy goedertierenheid en sy trou aan my Heer nie onttrek het nie. Wat my aangaan, die Here het my op die weg gelei na die huis van die broers van my Heer. Daardie trou is 'n sleutelwoord. Nou die Hebreëse woord is emet, waarheid wat vas staan, getrouheid wat nie breek nie. Met ander woorde, hy sê, Here, U het nie net gehelp nie, U was betroubaar, U was getrou, U het my gelei. En dit is ons brood vir die dag. Party van ons vra vir leiding en as dit kom, hardloop ons net aan. Maar vandag leer die Here ons, wanneer jy sy hand sien, al is dit in gewone goedheid, buig eers en loof die Here. Aanbidding hou jou hart naby aan hom. Dit keer dat jou seën jou trots word. Dit keer dat jou pad jou valse god word. En dit wys alles na Jesus. Want Jesus is die volle prentjie van God se goedertierenheid en waarheid. Hy het nie net rigting gebring nie, hy het redding gebring. Hy het na die kruis toe gegaan om ons huis toe te lei. En die Heilige Gees leer ons om nie net te vra nie, maar om te aanbid. Kom ons bid saam. Here onse God, dankie dat U ons lei, selfs in die klein gewone oomblikke. Ons bely dat ons so maklik net aanhou, sonder om eers te buig en U te loof. Vergewe ons. Here Jesus, dankie dat U die weg is wat red, dat U ons huis toe bring deur U kruis. Heilige Gees, maak ons oë oop vandag om God se hand raak te sien en maak ons harte aanbidders in gees en waarheid. Ons vra al hierdie dinge, nie omdat ons dit verdien nie, maar alleenlik uit U genade. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. En onthou vandag, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. As jy Jesus nog nie ken nie, kom na hom toe. Moenie net vir 'n pad vra nie. Kom na die Here van die pad. Hy vergewe, hy red en hy maak jou hart nuut. En as jy hom ken, rus vandag in sy genade. Buig vandag en aanbid. God het jou op jou weg gelei. Ek hoop jy het 'n geseënde Woensdag.